Ja, dat is een woord, William. Ja, dat is een woord, maar zij genade was met mij. Zij genade steeds met mij. Terrelatie, moet niet laten die tijbel jou gebruiken. Moet niet laten die vijand jou misbruiken. Ha, ha. Parang ganito lang. Good. Goeiemiddag, Radio Sessie familie. En vandaag staan ons met twee besondere mensen van Worcester. Hulle is brothers in Christ. Bros in Christ. Bros in Christ, kan julle vir ons 'n bietjie meer vertel oor wie julle is? Waarvan julle kom? Ja, ik is Frans Wolof van Worcester Bros in Christ in die helfte. Ja, ons het ontstaan in die laat 2022 zelfs. Een vriend van ons in Sirius, Alex Christ, instrumenten liedjes gedoen het. Maar dat was net die beginstadium. Ons het nie geweet die Here het iets beter en stoer vir ons gehad nie. So dis basies waar ons begin het net om die grondslag te lê. Van wat julle nou doen. Yes. En wat is dit wat julle nou doen? Ons is nou tans besig om die jong mense te bereik. Verstaan, omdat ons sien baie kere jong mense maak het nie altyd om kerk te kom. Hulle graag kerk toe kom, maar baie keer kom hulle by die kerk uit. So nou daar ons die boodskap oor deel ons rijmklits. Yes. Verstaan, soos julle kan hoor, as wat uit ons rijmklits uitkom, is meestal woord wat gespreek raak deur ons rijmklits. Dis goed. Kan julle vir my sê oor 'n jaar wat julle nou al besig is, wat was julle ervaring? Hoe het julle gesien die opkoms van jong mense nadat julle begin rijmklits het met die woord? Ja, als ik daar kan inkomen, waar ik in de gemeenschap goed geraakt het van de Rode, want was daar een vriend. En hij heeft een zo'n eendag gezegd, brothers, ik wil net voor jullie zeggen, ik is gewoon kerkloopje, maar jullie liedjes het gemaakt, dat ik graag bij die kerk wil uitkomen. Zo, als je net één persoon kan bereiken, we staan ons hoeveel een macht door mensen bereiken, net één ziel voor die koninkrijk kan bereiken, we staan hier, dan is ons werk gedaan. Ja. Iets wat u wil bijvoegen? Oké, sê dat dit 'n moeilike pad was om die besluit te neem want soos ons weet in ons gemeenskappe word rijmklits regtig aanvaar wanneer dit kom by gospel. Die mense is nog baie as ek kan sê controversial oor dit. Mense dink nie dat jy regtig rijmklits kan gebruik om die woord van die Here te versprei nie. Sê dat dit vir julle maklik of moeilik was om hierdie journey te begin sodat ons die jong mense julle die jong mense van julle gemeenskappe kan bereik. Kyk, as ek daar kan inkom, in die begin was het, nou kyk, baie groot mense as ons goed vir rijmklits. En ja, ons, net vir die feit dat ons jong menskap bereik met ons rijmklits. En ek het nog gister, in die week sê ek vir Frans wat sê gewoon, as dit die manier is wat die Here wil hê, dat ons moet minister deur ons rijmklits, dan moet ons dit doen. Want dit is al manier hoe die jong mense, want ek het maar gesien al, tot net sulke klein kindertjies, sing ons liedjes. En wat die mooiste van alles is dat 'n sketsie vir almal. Verstaan? Jy hoef nie te worry oor die woorde wat uit word nie. Want almal kan die woorde verstaan wat ons in ons liedjies gebruik. So jy sal sê dat dit definitely die pad vorentoe is ons jong mense want of ons oorgaan is dit nog wel erken of nie. Erken die rijmklits en die gospel industrie is besig om te gebeur. Amen. Nie, dit is eintlik al groot in ander lande, maar ons is nog nie so groot in ons klein gemeenskappe nie. Maar daar is besig om te gebeur en is besig om te groei. Ik denk, ja, zoals je zei, gospel rijmklits is bezig om te evolve, ja. En zoals je vroeger gezegd hebt, ja, mensen zijn baie, kan ik zeggen, oop voor rijmklits, verstaan je? Als je eigenlijk naar die acroniem zelf kijkt, RIP in Engels, nee, RIP, R.I.P. Het staat voor Rhythm and Poetry, en Afrikaanse de ritme en poëzie. Zo net om daarin te komen, bij mensen open van die, maar dat is net die manier hoe rijmklitsers of rappers een boodschap overdragen om mensen te bereiken. Dus ik heb verschillende muziekgenres, R&B, jazz, soul enzovoorts. Maar rap is ook een manier om mensen te bereiken. Maar hij gaat net een zekere tekengroep bereiken. Zo, rijmklits is nog niet voor allemaal niet, maar zoals ik zeg, als je één ziel kan bereiken, dan kom niet. As daar enige woorde van bemoediging wat julle daar het vir die jongs man in eerste en selfs vir die ander dorpe wat hierdie klein interview gaan sien. Ja, as ek nou kan sê, kyk volgens my,
toe ons, laat ek het so stel, François was in 'n ander groep destyds. Ja, dis nou die tyd toe ons nog nie die Here gedoen het. En ek was by 'n ander groep, my groep waarin ek was destyds in Woester was Rem Klein gewees. Verstaan? En ons het nooit van mekaar geweet nie. Verstaan? Maar die dag toe die Here ons pad langskom en ons mekaar ontmoet in AGS, toe kom het by ons op dat ek was 'n rapper in die wêreld, hy was 'n rapper in die wêreld. Kan ons dan nie rap vir die Here ook nie? Want begin ons gospel vir die Here. So, ek wil vir ons, vir die jong mense van Eastern sê, dit lyk miskien moeilik. Verstaan, dit lyk miskien moeilik, maar is baie beter om neer te pen vir dit wat jy sien in jou gemeenskap gebeur. Ewen dit wat self met jou gebeur om dit neer te pen. Want as jy nie self miskien kan praat, dit jou manier is om te kan praat. Maar wat die Here vir ons gedoen het, kan die Here net so wel vir hulle ook doen. So hulle moenie bang wees om iets aan te pak. Verstaan? Ons het ook gevoel in die begin, jong, gaan die ding vir ons uitweer. Verstaan, ons was op 'n stadium, was ons by 'n plek, waar daar vir ons gesê het, gospel gaan nie vir ons werk nie. Gospel gaan nie vir ons werk nie, ons moet underground gaan. Want hulle was op 'n stadium, was daar van hulle wat gesê het, hulle was uitgelag toe hulle in die Kaap gekom het. Maar my woorde was aan my medebroer gewees, as dit moet wees dat gospel, dat dit nie in die plan van die Here, dat die gospel nie moet verder gaan van ons af nie, gaan ek nie die Here verraai, deur te gaan in klaps optree, omgesien te wil wees het. Maar ek gaan by staan by dit waarmee ek begin. Alles begin by die Here, jy is dit jong mense. Begin nie by jouself, jy begin by die Here. As jy 'n visie het, en jy het 'n droom, volg jou droom. Jy kan sones al aan 'n gevorderde ouderdomme, maar ons leef steeds nog ons droom vandag. So het maak nie saak waarvanaf jy kom, die Here skep ruimte. Die Here bring 'n platform waar jy dink daar was nie 'n platform nie. So volg jou drome. Ons sal 'n gevorderde ouderdom, maar ons is nog steeds besig om ons drome te leef. Die Here seën. Kan ek nog ietsie vra, is daar nog jongelinge wat julle miskien inspireer of motiveer om aan te gaan met die werk wat julle mee besig is om te doen in julle gemeenskap? Ja, daar is baie jong mense. Soos baie jong mense sê vir ons, hulle het nie geweet, soos as ek smadas miskien uit die werk het kom, as daar nou jong seentjies wat miskien ook daar speel, brand van dis nou kinders wat op laerskool is, dan sê hulle, dan roep hulle vir my, oom François of broer François, en sê dan loop ek verder, dan sê ek net hoor, dan sê die een oukie, sê vir hom nie, broer François rap nie, dan sê ek ja, so daar is kinders wat ons inspireer, so daar is altyd 'n jong man of 'n jong dogter wat uitkyk vir jou of wat die of 'n bekeerling se lewe bekeer, hulle hou mos 'n bekeerling se lewe in die dop staan, hulle kyk wat 'n bekeerling om dit beter te kan oorvertel, verstaan, maar as 'n jong man of 'n jong dogter wat jou gebruik as inspirasie, verstaan, so as jy inspirasie is vir 'n jong man of 'n jong dogter, wil ek net vandag sê dat behou daai wat jy het vir 'n jong man of 'n jong dogter. So hulle kan optrek en dat hulle ook pas daar kan volg wat jy stap. Kijk, as daar 'n YouTube channel waar julle release of waar hulle vir browsing kry, dan kry jy dit vir ons deel gee sodat ons dit as mense miskien na julle musiek wil gaan luister, dat dit kan kry. Onze stand is 31 maart 2026 met de eerste muziekvideo release is op YouTube. Canon, Browsingkruis. En dan is ons bezig om ons te registreren op Spotify en so aan te, zodat jij op alle digitale platforms waar mensen ons muziek kan krijgen. Is daar enige ander sosiale media platforms wat julle gebruik op die oomblik behalwe net YouTube? Facebook. Wat kan ons die naam van Facebook te vinden? Facebook, dan kan je op mijn naam François Lof op zo'n dans. Ons release altijd ons zoons weer media van jou kom. Dat het ons gekleurd bij de jaren van niet. Zo ons zien het van niet terug aan de gemeenschap. Baie dankie dat julle saam met ons kom gesels en ek weet dit was nog baie onverwags. Julle het nie dit verwag nie, maar ek glo dit was geseën geweest. Ek gaan ook iemand seën en ek hoop dat julle journey met julle gospel rap groter en groter sal gaan en dat julle nog van ons jong mense se harte sal raak en ook hulle lewens sal verander deur die musiek wat julle vir ons gemeenskappe daar buite uitsit. Baie dankie vir die geleentheid. Dis 'n plesier. Moenie laat die duiwel jou gebruik nie. Moenie laat die vyand jou misbruik nie.
Moenie laat die duivel jou gebruiken. Moenie laat die vijand jou misbruiken. Moenie laat die duivel jou gebruiken. Moenie laat die vijand jou misbruiken. Wat die Here gesien. Nou baie van ons was daar al verkeerd. Daar kan gaan dit die weg in die waarheid geleef. Maar daar komt die vijand zijn kamer als hij om leven en over te geven. Het kost niet voor jou sjaal, om jou sjaal voor te geven. Ik het ook wat voor die wat jou belieden en voor jou gevoel. En zo zijn die emoties aan ons God. Voor jou zorg. Nou wat is die mens dat hij aan hem dank voor je? Wat is die mensen dat hij om bezoek voor je? Ik wil voor u bedanken voor alles in mijn leven nog meer. Maar die vijand is nooit gelukkig. Hij doet ook mijn vriend dat voor het te laat is. Vandaar is er reden hoekom je op aarde gemaakt. Ik die trots is die vrouw van lot. Kan ook niet jaloerse God. Kan ook niet wat spot. Want Jezus is die weg, die waarheid en die leven. Hij is die kind wat aan je zondes gegeven. Alles wat je zoekt verandert verkeerde. Als je hier aan God en hij hier aan het schreden. Wie sterk, wie stappel en wie schoot. Wat de Heer, wat ik dien is om mij goed. Die doet verklaar en parkeren als ze moet. Volgens hoe hard alleen de wandel zat die enig moet. Als God voor ons was, wie kan ons wees? Moet je niet nog weer. En wees niet meer vrees. Van wat ik was ik altijd zal wezen. Dat tegen wat je goed deed. Als zo lang ik leer, dat zit niemand. Zal mij goed gaan weer. Kijk aan God wie ik hier zijn goed gemanifesteerd. Ja, waarom hier, dat is zijn woord en leer. Ja, dat is zijn woord en zijn genade was met mij. Zijn genade steeds met mij. Met zijn bloed maakt mij vrij, maakt mij vrij, maakt mij vrij. Zijn genade was met mij. Zijn genade steeds met mij. Met zijn Ja, dat is zijn woord en leer. ja. Dat is zijn woord en Zijn genade was met mij. Zijn genade steeds met mij.